My naam is Jaco Forshee. Ek is Corteva se area bestuurder in die Noordwes, Wes-Vrystaat en Noord-Kaap. Ons is vandag hier in Christiana by 'n aardappelland waar ons 'n Zorvec demoproef gaan spuit vir die eerste keer in die Weste. Ons is baie opgewonde. Laatroes is 'n groot probleem in hierdie area en ons dink Zorvec sal eintlik ideaal hier inpas in 'n gekombineerde program om te help om weerstandbiedendheid te bestuur teen meeste van die aktiewe bestanddele huidiglik in die veld. Zorvec gaan hier gespuit word teen 500 ml hektaar, teen tussen 500 en 1000 liter water per hektaar. Dit is uiters belangrik om genoeg bedekking te kry en dis nie op jou watervolumes te sny nie. Zorvec Encantia is 'n kombinasie van twee aktiewe bestanddele, Famoxidone en dan die nuwe aktiewe bestanddeel oxalfiapiprolin. Al twee bestanddele gee vir uitsonderse beheer op laatroes. Zorvec het dan die vermoë om verskillende stadiums van die oomyosiet se lewensiklus in te werk. Hy voorkom die verspreiding van zoospore, hy inhibeer die groei van die mycelia en dan verhoed hy dat die letsels op die blare verder versprei. Wanneer spore geproduseer word in op 'n winderige dag soos die, word die spore maklik van plant tot plant versprei. So as die letsels al klaar sigbaar op die blare is, sal dit ideaal wees om verdere spoorproduksie te stop of te inhibeer. Ek is Stefan Loupscher, ons boer hier in die Christiana omgewing aan die Vrystaatkant langs die Valrivier. Ons is oorweeglik groenteboere met aardappels en eie. Stefan, ons staan vandag hier in julle aardappelland, dis 'n bietjie 'n vroeër aanplanting. Ons sien die laatroes begin plek hier kop uitsteek. Hoe lyk hy vir jou? Ja, ek dink met die meer reëns van die jaar is dit 'n algemene tendens wat voorkom in die laatroes wat in die lande begin verskyn. Ja, so dit is 'n potensiële moeilikheid wat in die toekoms kan opduik, ja. Dit is maar altyd belangrik om voorkomend op te tree met laatroes. Julle volg huidiglik ook 'n baie effektiewe program. Sal jy ook sê dat mens vorentoe ook maar altyd voorkomend moet optree? Nee, verseker. Ek meen as hy eers in jou lande begin verskyn, dan stop jy hom baie moeilik. So nee, ek sal altyd voorkomend probeer wees met laatroes. Stefan, dit is altyd belangrik om, soos jy genoem het, aktiewe af te wissel en laat mense 'n totale program spuit en nie net een produk op 'n slag nie. Volg julle ook 'n afwisselende program waar hulle aktiewe metodes van werking 'n bietjie wissel? Nee, verseker, ons doen dit. Ek meen ons het voorheen gesê dat siektes verander met tyd en hulle pas aan by hulle omstandighede. So nee, ek stem 100% daarmee saam. Dit moet saam 'n geïntegreerde program wees met ander aktiewe bestanddele. Ek dink dit is ook 'n manier om voorbehoed te wees, net om seker te wees daar kan nie moeilikheid kom in die toekoms nie. 'n Bietjie weerstand te bestuur. Yes, ja. Dat jy nie, ja, ek stem saam. Dit is ons baie belangrik om die hele tyd nuwe chemie te toets. Ons moet die hele tyd nuwe goed probeer en kyk wat se tipe werking kan ons kry. Weerstandbiedendheid is baie belangrik vir ons in hierdie area. Ons kan glad nie bekostig dat daar weerstandbiedendheid kan kom teen dit nie. Die algemene siektes hier in Christiana wat vir julle laat kopkrap. Kan jy ons 'n bietjie meer vertel daaroor? Ja, daar's baie siektes wat die oes kan beïnvloed, maar ek dink hoofsaaklik is die twee groot goed is maar vroeëroes en laatroes. Dis die twee goed wat regtig 'n noemenswaardige verskil kan maak in jou opbrengs op die einde van die dag. As jy nou moet sê een van die twee wat vir jou uitstaan, is dit maar laatroes wat die grootste probleem is? Albei is noemenswaardig. Vroeëroes is amper altyd teenwoordig. Laatroes is die een waarvoor ons regtig bang is. Hy kan regtig in 'n kwessie van dae kan hy hele oes vernietig. So dis baie belangrik vir ons om hom die hele tyd dop te hou en onder beheer te hê. Ja, niks loop altyd soos 'n boek nie. Ongelukkig nie, maar dit hou dit interessant, soos jy sê. Daar's altyd ietsie wat die lewe vir jou ingooi, die weer. 'n jaar soos hierdie wat dit so baie reën, is altyd ietsie wat vir jou wag. Jy sê kom ons 'n produk so Zorvec wil uittoets dat ons minder verrassings kan hê. Ek is Jami van Vuren, ek is die streeksbestuurder by Aardappelsertifiseringsdiens. Op die oomblik is ek gestasioneer by Douglas kantoor. Laatroes is een van die aggressiefste plantsiektes wat veroorsaak word deur die patogeen Phytophthora infestans. En die probleem is dat dit indien dit nie beheer word nie, dit 'n land binne 2 tot 3 weke kan heeltemal verwoes. Die simptome op die aardappels is ligte groen kolle waarmee dit begin en so as dit verder ontwikkel, gaan dit die letsels dan nou dood en dit maak 'n nekrotiese letsel. En dit kan versprei na die stamme toe ook as die omgewingstoestande baie gunstig is. Die gunstige toestande vir laatroes
is dat die temperatuur moet wees so tussen 23 tot 25 grade Celsius en die minimum so teen 10 grade Celsius met 'n hoë voginhoud dan met ander woorde. In die 1840s het Latrus in die aardappellande ingekom en hulle kon dit nie beheer kry nie en toe het daar plus minus 1.5 miljoen van 'n bevolking van 8 miljoen mense afgesterf. En dit was toe nou 'n groot epidemie in daardie jare gewees. As die toestande baie gunstig is en vir 'n lang periode, dan kan die spore afgewas word deur die water met besproeiing of reën dan tot op die stamme om dan nou die stamme te infekteer en as dit dan nog verder die toestande gunstig bly, kan dit dan afgewas word tot op die knolle binne in die grond. Dan as dit geoes word, dan kan dit weer verder versprei word wanneer dit in die sorteer aanleg dan tussen al die ander aardappels dan versprei die Latrus besmette knolle dan die ander dan ook. So vir Latrus is dit eintlik belangrik om voorkomend te bespuit en goeie bestuurspraktyke moet gehandhaaf word rondom die spuitprogram en eerder voorkomend spuit as dan nou wanneer die Latrus al redelik ver ontwikkel het. Ons doen 2 landinspeksies tydens ons vir die sertifisering. Die eerste landinspeksie word so min of meer gedoen wanneer die plante so 30 cm hoog is en dan so 3 weke daarna die tweede landinspeksie. Tydens die eerste landinspeksie kan ons dalk al die simptome van die Latrus sien, maar gewoonlik is dit eerder dan op die tweede landinspeksie wanneer die aardappels nou al bietjie ouer word en die plante nader aan mekaar groei waar daar dan 'n mikroklimaat ontwikkel vir die Latrus om dan nou maklik te kan versprei verder. So as ons dan nou die landinspeksie doen en ons sien dit op die land, dan lig ons die boer in en dit word op ons landinspeksie verslag word dit ingevul. Wanneer Latrus nie beheer word nie, kan die loof binne 2 tot 3 weke heeltemal vernietig word en dan is die fabriek om die aardappels wat onder die grond moet groei en ontwikkel, is daar nie meer 'n fabriek nie, so dan is daar geen opbrengs. Wanneer ons dan nou die knolinspeksie doen nadat die aardappels geoes is, het ons 'n toleransie van slegs 0,1% wat toegelaat word vir moerproduksie. Hello everyone, my name is Gloria Mandiriza. I work with the Integrated Field Sciences as a principal biologist working on fungicides here in South Africa, and this is the R&D division of crop protection, Corteva AgriScience. And with me today is Franz Roos, who's our trial consultant or a trial collaborator here in the Christiana area. Franz, what do you have to say about what you see from this field? Gloria, no, I'm quite happy with the trial that we did. We can see that the disease has attacked in the control. You can see the destruction there, and we can see on the other side that the product is working, and that for us is important. Yeah. Okay. So if I can just add on to what Francis said, here where I'm standing is the untreated control, where no fungicide product was applied, and on my right side, that's where Zorvec Encantia active Zorvec Encantia was applied. As you can see, there are big differences in the untreated control. You see how destructive the lead blight disease is, and why we need to have a product like Zorvec Encantia in the field is to protect the crop, and it has good residual activity and also better crop and better yield improvement. So Franz, which diseases do we mostly have here? I see we do have a lot of lead blight, and we do have some alternaria, but Zorvec is more of a lead blight product, and it affects the pathogen at different crop at the different stages of the
pathogen, that's the Phytophthora infestans. So you can see here in the untreated control, because there was no control of the pathogen, it progressed and further developed, and that's how it affected the crop. As you can see, the crop is dead and it has collapsed. And when you look on the right-hand side where Zorvec Encantia was applied, you can see that it stopped the progression of the disease. We do have a better crop, a vigorous crop when we compare to the untreated, and this will result also in a better yield and a better crop for the farmer. Do you have anything to add on Zorvec Encantia, Franz, from what you have seen? Yeah, I must just add that the Alternaria there was an Alternaria product added in the control, so it was not that it was completely untreated. The same Alternaria product was included in this as well. But here it is more the Phytophthora infestans that is doing the damage. Gloria, I'm quite impressed with the product. I think a couple of important things is that it's got a good. This was applied preventatively. So I think this is the way to go. And a 7-day program for me is an easier program than the 10-day one. Maybe the 10-day one will also work, but I prefer the 7-day application. Okay, so I think for farmers, basically we can go for the 7 to 10-day program, basing also on the disease pressure. When you have a higher disease pressure, we go for the 7-day spray program, and for a lower disease pressure, or a low to medium disease pressure, we'll go for the 10-day spray program. But we have to use those spray programs of 7 to 10 days for Zorvec Encantia, and we are looking at 2 to 3 back-to-back applications in a spray program. Okay. So maybe to just add on to that, also Zorvec Encantia, it does protect the new growth. When you compare to the untreated here, you hardly see the new growth, but you just see the collapsed plants. And when you look on the right side, you can see the shoots and the new growth. They're still growing and they're still protected, and hence this will feed into the tubers that are being formed, because under the ridges here already we are at that stage of the crop where there is tuber bulking. So it's a very important stage in the crop growth life cycle, and it's late in the season, but we can still see the activity of Zorvec Encantia. I think last week we had the same field day at the Brits trial site, and it's a different environment and weather conditions when you compare to here in Christiana, Northwest. With the Brits trial, we could see that the disease pressure was very low. It could be because the conditions were not really ideal for the disease. They were hot, high temperatures, maybe above 30 degrees Celsius. And when you come here to Christiana, I understand we do have some cool evenings, cool mornings, which is also conducive for the lead blight disease. That's why you see here, it looks like we do have a high infestation or a high disease pressure. Ek is altyd op die uitkyk na nuwe chemie wat ou goed kan posisioneer, en wat ek sien wat vir my baie goed lyk van die Zorvec is, as jy hom reg posisioneer, sy vinnige reënvasheid, die molekuul se werking onder moeilike toestande, dink ek is regtig 'n produk wat ons vorentoe kan gebruik en wat baie goed gaan inpas by ons bestaande programme wat ons gebruik. Ek dink wat vir my opgewonde maak is ook dat jy daai tot 3 dae langer beheer kry as kompeterende produkte. Ek dink dit gee vir 'n boer gemoedsrus wanneer hy in 'n situasie kom waar hy miskien nie op sy 7de dag kan spuit nie. So ja, ek dink dit is wat vir my uitstaan. Ek stem met jou daar saam, want ons kom ons baie in daai situasie, veral met laatroes, dis in 'n moeilike weerstoestande, dit reën, ons kom nie in die lande nie, en ons sukkel om daai 6 ure droog te kry na die tyd, en omdat hy so baie goed reënvas is, gaan dit definitief baie help in die bestuur. Ons is bewus dat die laatroes al weerstand het teen 'n redelike klomp ander produkte, so dis altyd goed om nuwe chemie te bring, maar ook nuwe chemie wat effektief is en wat ou maklik kan gebruik, en ek sien regtig die Zorvec daar inslaat in hom. The past 2 days we visited Zorvec Encantia demonstration trials in the Christiana area, and it was really encouraging to see the good effect against potato late blight. We had good discussions with our customers. We learned a lot from them. I think we were able to teach them a thing or two. The potato market is an important market. Looking back at the trials we visited last week in Brits, and then also these trials
in Christiana, the whole story is starting to come together. And the more trials we visit, the more we learn, the more we can show our customers the value we can add. And I think for our internal team, we also learned a lot from this. I think there was a lot of value in that. Bringing new modes of action to the market is what Corteva does, and it's exciting to be part of the process. Zorvec Encantia, this changes everything.